en dan roep hulle die pa so een in as mammy gereed is om geboorte te skenk aan die kiddie, en die eerste pa gaan in, die ander pa's is excited vir hom, sy vrou gaan eerste geboorte skenk, en hy kom met so breë smile uit, en hy sê, julle sal nie glo nie, dis 'n tweeling, en ek werk by Twin Suiwers, hoe ongelooflik is dit nie? Pa's is trots op hom, en hulle druk hom en sê, ja, geseënd is jy. Tweede pa gaan in, rukkie later kom hy uit, sy smile is groot, maar sy broek bewe, en hy sê, dis 'n drieling, ek werk by 3 winkels slaghuis, julle sal dit nie glo nie. Die derde pa kyk hom so, en next moment vlieg hy daar weg, en hy hardloop, en hulle skree nog, waarheen gaan jy? Hy sê, ek werk by 7-Eleven. Nou, om pa te word is daarom een van die ongelooflikste oomblikke van 'n mens se lewe. As jy daai kleintjie vashou, jy sien vir 9 maande niks, jy sien mammie word 'n bietjie groter, voel dalk 'n paar skoppies, maar as daai kleintjie in jou arms beland, gebeur daar iets in 'n pa se lewe wat 'n ou nie kan beskryf nie. Dit is een van die mooiste oomblikke van jou lewe. Daar's onmiddellik liefde in 'n mens se hart vir die kleintjie. Daar's iets van 'n beskerming wat skielik inskop. Ek onthou met al 3 my kinders, dan stoot hulle mos hulle nou in daai waantjies uit, en dan kom my suster met so 'n naald om my Vitamine K inspuiting in my kind se arm te druk. En dan onmiddellik is ek woedend, maar dankbaar vir die vitamines, want dis myne, ek wil hom vashou, moenie goed in hom indruk nie, dis my kleintjie, ek wil by hom wees, en as jy hom wegstoot, gaan ek saam. Dis hoe pa se hart is, né? Aan die ander kant beleef 'n ou, as jy 'n pa word, 'n groot stuk ontnigtering, van o my maggies, hierdie kleintjie gaan nou 100% afhanklik wees van ons. Ek weet nie of jy ook so gevoel het, die pa, maar na so 2 weke dan besef 'n ou, maar hierdie gaan nie ophou nie. Dis nie net 'n 2 weke program nie, dis 'n lewensprogram wat nou begin het. En 'n ou beleef daai stuk verantwoordelikheid, daai stuk gewig wat op 'n ou neerkom van die Here vertrou my as pa met iemand anders se lewe. En 'n ou kan soms as paas baie vinnig op 'n punt kom waar jy voel ek skiet tekort as pa. Ek weet nie of ek dit gaan regkry nie. Ek is baie bewus van my onvermoë soms en my swakhede. So ek wonder, gaan die Here iets kan doen met my pa wees in my kinders se lewe? En dan die ongelooflikste ding om vanoggend te besef, en die ding waarmee ek jou wil bemoedig as pa, is dat lank voordat jou kind in hierdie wêreld gekom het, was daai kleintjie op die Here se hart. En die Here het besluit, die beste plek, die beste gesin, die beste pa vir hierdie enetjie, is jy. Die Here het geweet van al jou foute, die Here het geweet van al jou tekortkominge, en steeds het hy besluit, jy is die een. En hy kom wys sy liefde daardeur om te sê, soos dat jy hierdie kleintjie lief het, hoeveel te meer, ek wat die Vader in die hemel is, het ek jou lief as pa. Ek wil jou vanoggend nooi om saam met my jou Bybel oop te maak by Psalm 128. Dit is 'n psalm wat spesifiek vir paas geskryf is, as jy dit nie geweet het nie. En so as jy wil saam met my lees, en ek het hom uit die 53 vertaling uitgevat, want daar's 'n paar woorde wat net so lekker sê in hierdie vertaling, en hy begin Psalm 128 vers 1, hy sê, dis 'n bedevaartslied, en dan sê hy die volgende, wel geluksalig is elkeen wat die Here vrees, wat in sy weë wandel.
Die opbrengs van jou hande sal jy sekerlik eet. Gelukkig is jy en dit gaan goed met jou. Jou vrou is soos 'n vrugbare wingerdstok binne in jou huis. Jou kinders soos olyfboompies rondom jou tafel. Kyk, so sal sekerlik geseën word die man wat die Here vrees. Mag die Here jou seën uit Sion, dat jy die voorspoed van Jerusalem mag aanskou al die dae van jou lewe en dat jy jou kindskinders mag aanskou, vrede oor Israel. Nou, net so 'n bietjie agtergrond, 'n bedevaartslied of die Psalms of Ascent is hierdie klomp psalms hier aan die einde van die boek van Psalms wat geskryf is as liedere wat die Joodse manne sing soos dat hulle op pad is om te gaan aanbid in Jerusalem by die tempel. Nou, die tempel sit op 'n heuwel in Jerusalem en Jerusalem is op sigself ook op 'n heuwel gebou. So nou kan jy dink 3 maal 'n jaar was die gebruik gewees dat alle Joodse mans 3 keer 'n jaar na Jerusalem toe kom, na die tempel toe kom en te kom aanbid in die teenwoordigheid van God. Op daai stadium was die tempel die uitdrukking van God se teenwoordigheid op aarde. En Jerusalem was die verteenwoordiging van die vrede van God. Daar waar God teenwoordig is sy vrede ook. So die manne het by die Pasgafees het hulle opgetrek, by die oestyd het hulle opgetrek, die fees van die tabernakels het hulle opgetrek, en baie keer sou hulle hele gesin saamgebring het, op 'n bietjie van 'n Jerusalem vakansie. En natuurlik nie elke keer nie, so mammy moes kies wat se een sien sy kans in die jaar. Die enetjie in die winter, die enetjie in die somer, die enetjie in die reenseisoen. Wat een gaan ons kies hierdie jaar om die kinders saam te vat. En dan trek die hele gesin op en soos wat hulle besig is om nader aan Jerusalem te beweeg, sing hulle hierdie liedere vir mekaar as 'n stuk voorbereiding vir dit wat nou gaan gebeur terwyl hulle die Here aanbid in Jerusalem, om hulle harte voor te berei vir aanbidding wat daar gebeur. Nou kom ons kyk so 'n bietjie na hierdie Psalm, want hy is geskryf vir Paas, maar dis 'n aanbiddingslied, dis 'n lied van oorgawe wat hierdie manne sing soos wat hulle nader aan die tempel beweeg. En dan begin hierdie Psalm met die ongelooflikste mooiste Afrikaanse woord wat sê welgeluksalig. Nou die Engelse woord vir dit is blessed. Vir ons as Afrikaner mans is die woord blessed nie so mooi nie, want ons raak blessed op ons koppe. Hierdie ou kepies van my is besig om in te kom. So kom ons werk eerder met die woord welgeluksalig. Sien jy in die woord 3 bewegings? Wel, dit gaan wel met my. Ek beleef geluk. Ek is salig. Hierdie woord praat van, as jy hom vertaal in die Engels, of die Engelse beskrywing is being truly happy. Dit praat van vergenoegdheid. Dit praat van vervulling. Dit praat van vreugde. Dit praat van vrede. Dit praat van vooruitgang. Dit gaan goed met die persoon. Daar's diep vreugde. Hy is welgeluksalig. Wat so interessant is in ons moderne wêreld, is dat daar meer as ooit voorheen opsies is vir ons om geluk te beleef op hierdie aarde. Ek meen, jy ry hier in Zambesi af en daar is billboards op billboards wat vir jou wys. Wil jy gelukkig wees? Wel Vodacom kan jou gelukkig maak. Want hierdie deal kom met 'n free tablet. Ons hele lewe is opgestel om
En kom ons sê dit nou maar vir ons as mans opsies te probeer gee van hoe om geluk te beleef in die lewe, hoe om wel geluksalig te wees as manne in hierdie wêreld. Wat interessant is, en ons nou onlangs studies gedoen rondom die geluk of die happiness van jong manne onder 25 reg oor die wêreld. En daar's 'n radikale afname in die belewenis van geluk, vreugde, welgeluksalig wees in die manne onder 25. En tog sê die wêreld, die boodskap van vandag in die wêreld is, doen wat jou gelukkig maak. Ons almal het 'n plekkie onder die son. Skrop jou nes, maak jou ding, jy mag gelukkig wees. You do you. Be happy. Kry, die wêreld is daar buite, kry die geluk wat jy nodig het. En tog saam met hierdie boodskap is daar 'n ander boodskap wat ook sê, maar kom ons gee 'n paar opsies hoe jy gelukkig kan wees as man in hierdie lewe. Hoe jy wel geluksalig kan wees. En dan sê die wêreld, daar's 'n paar opsies. As jy baie geld het, jy het baie besittings. Hulle sê mos, it's better to cry in 'n Land Rover om 'n Datsun bakkie te ry of so iets. Ek kan nou nie daai ding onthou nie, maar julle verstaan, dis die ding. Dis wat ons sê vir mekaar, is hoor die kyk, as jy die ding kan hê, as jy hierdie hoeveelheid geld, as jy finansiëel onafhanklik kan wees met eksterne inkomste en passiewe inkomste, dan sal jy gelukkig wees. As jy 'n sekere ding bereik in die lewe, in jou besigheid, in jou familie, in die lewe, in jou bedryf, in jou werk, as jy op 'n punt kom waar jy iets reg gekry het, dan sal jy geluk beleef. As jy jouself ontdek het en jou ideale self ontdek het, en jy streef daarna om jou ideale self te word, dan sal jy gelukkig wees. As jy die regte persoon ontmoet, want daar is iemand vir jou daar buite, as jy net die regte persoon kan kry, dan sal jy gelukkig wees. Die probleem met al hierdie goed in ons wêreld is die feit dat die bevrediging wat dit bied en die geluk wat dit bied, is tydelik en is teleurstellend. Hoekom? Ek meen Salomo, dink gou aan Salomo. Die man was die rykste man, en ek sien ons ou Elontjie het hierdie week 'n triljoen geslaan. Hulle sê as hy vandag 'n triljoen verloor, is hy steeds nog die rykste man op aarde. Dis verskriklik. Ek sien vir Salomo so. Salomo het skepe gehad, hy het paleise gehad, hy het stede gehad wat aan hom behoort, hy het 700 vrouens gehad, hy het alles gehad wat hy wou hê. En tog skryf hy, in die boek van Prediker sê hy, nutteloos. Al hierdie dinge is nutteloos. Ek het ontdek dat ek alles probeer het, dat ek alles gekry het wat ek wou hê, en tog is daar geen nut daarin nie. En jy sien deur die boek van Prediker hoe hy stoei met hierdie ding in sy hart, dat hy het op 'n stadium besluit, ek gaan nou alles in my vermoë doen om gelukkig te wees, en hy het alles in sy vermoë reg gekry. En tog aan die einde van Prediker sê hy nog steeds, dit kom tot niks. Dis nutteloos. Hoekom? Sien, want hierdie goed waarvan ons praat, wat die wêreld sê, dit gaan jou gelukkig maak as man, daai nuwe ding, daai nuwe promosie, daai nuwe prestasie, daai
posisie wat jy beklee, om jou ideale self te word, om die regte persoon te kry. Niks van dit is gemaak om jou te vervul en vir jou ultimate vreugde en vrede en 'n gevoel van ek is wel geluksalig te bied nie. Al hierdie dinge waarvan ons praat is gegee vir ons as iets om verantwoordbaar oor te wees. Dis die Here sinne. En hy gee vir my sekere gawes om dit te gebruik vir sy heerlikheid. En ja, ek put 'n bietjie vreugde daaruit, maar kom ons sê net vir mekaar. Daai nuwe Hilux, na 'n maand dan is die nuwe een uit en dan voel jy joune is stokoud. It never stops. Hoekom? Want niks van dit is gemaak om hierdie honger in ons vir geluk en vreugde en vrede in jou lewe te vervul nie. Sien, ons kan nie welgeluksaligheid losmaak van God nie. Ons kan ook nie God begin sien as die meganisme hoe ek hierdie goed kan kry wat my gelukkig maak nie. Dis die Christen manier. Die wêreldse manier is hierdie goed gaan my gelukkig maak, so ek gaan alles gee om dit te kry en ek gaan alles doen om dit te kry. Die Christen manier is Here, sal U vir my die goed gee sodat ek gelukkig kan wees. Kan ek vandag vir jou sê, my liewe broer en suster, daar's net een plek waar jy welgeluksalig sal wees. En hierdie Psalm sê dit so mooi. Hy sê, welgeluksalig is elkeen wat die Here vrees. Punt. If you want to be truly happy, as jy vergenoegd wil wees met die lewe, as jy vreugde en vervulling wil beleef, leef in die vrees van die Here. Wat beteken die vrees van die Here? Dis 'n interessante manier om dit te stel, maar die vrees van die Here praat nie van bang wees vir God nie. Bekende teoloog Rudolf Otto het gesê, it is overwhelming awe of who God is. It is a fascination with whom He is. Dit is die ultimate gevoel van my asem is weggeslaan. Hierdie is so groot dat dit my hele lewe verander. Ek kyk na hom en ek sidder van hoe ongelooflik groot hierdie God is en hoe sterk hy is en hoeveel almag hy het en hoeveel krag hy het. Hoeveel heerlikheid hy het. Psalm 113 sê vers 4, hoog bo al die nasies is die Here. Bo die hemel is sy heerlikheid. Wie is soos die Here, ons God, wat hoog woon, wat laag afkyk op die hemel en die aarde? Hoor vandag, ons God is groot. Hy leef in heerlikheid, ver bo die aarde, ver bo die hemel. En natuurlik weet ons dat hierdie God wat so anders is as wie ons is, het gekies om mens te word en te sterf en op te staan en in ons te kom leef sodat hy naby kan wees. Maar sien, ons kan nie verstaan die ongelooflike geskenk daarvan dat God naby is as ons nie eers verstaan hoe anders hy as ons is nie en hoe heerlik hy is nie en hoe groot hy is nie. So Johannes, een van Jesus se disippels, een van die mooiste oomblikke, is daar by die laaste nagmaal waar Jesus saam met sy disippels eet en hierdie Johannes sit sy kop op Jesus se bors. Nou, ek weet nie of Jesus hom genooi het nie, maar ek dink nie so nie.
Ek dink almal het seker die reg gehad om op Jesus se bors te lê, maar Johannes het homself daarin gewurm. Hy skryf van homself as die disipel wat Jesus lief gehad het. Ek meen, hy kon maar net gesê het Johannes as hy skryf, maar in sy evangelie skryf hy van homself as die disipel wat Jesus lief gehad het. Dis asof hy sê, ek was sy special ene. Ek weet julle almal is belangrik, I was his special one. Hierdie selfde Johannes wat op Jesus se bors lê, sien ons in Openbaring, en hierdie openingsgedeelte wat hy sien, toe Jesus aan hom verskyn, sê die woord, Jesus was geklee in 'n wit kleed. Daar het 4 balle uit sy oë uitgekom. Hy het 'n swaard vasgehou. En Johannes skryf, hy sê, hierdie oomblik van heerlikheid was vir my te groot. Dit was vir my onwerklik. En hy skryf daar, en ek het voor hom neergeval soos 'n dooie. Selfde Johannes, selfde Jesus. Lê op Jesus se bors, sien Jesus as die opgestane Here en val soos 'n dooie voor hom neer. Pa, man, as jy welgeluksalig wil wees, val voor hom neer. In eerbied, in onsag, respek. Ek weet nie wie van julle die Artemis 2 julle ding dopgehou wat hulle om die maan beweeg het nie, maar op die 'n vuurpyl was daar 'n man met die naam van Reed Wiseman, en hulle het voor die tyd met hom ook gesels, en hy was nie spesifiek 'n godsdienstige tipe mens nie, hy was eintlik wat ons noem 'n ongelowige, hy het nie geglo in God nie. En met die terugkoms, toe laat weet hy al, terwyl hulle nog op pad is aarde toe, dat hulle asseblief vir hom die kapelaan van die vloot moet gereed kry. En hy klim uit die vuurpyl uit, en toe hy die kapelaan sien, begin hy hartstogtelik huil. En hy sê die volgende, there is no other explanation for what I saw and experienced. Hy het 'n oomblik gehad. Die Here moes hom buite die ruimte vat, om daai oomblik te hê waar jy beleef dat hy groter is as wat jy ooit kon dink of droom. Sodat jy neerval voor hom in aanbidding. Nou, die Psalm gaan verder, dan dis dit amper, ek wil amper 'n titel vir die res van die Psalm gee, want 'n man wat in verwondering van sy God leef, het ook 'n spesifieke lewe, en dinge gebeur in jou lewe. Jou lewe lyk anders. As jy dan in die vrees van God leef, in die onsag van wie hy is, op jou knieë leef voor hom, dan lyk jou lewe anders. Hoe lyk 'n man se lewe? 'n man in verwondering van sy God. Jou werk lyk anders. Jou huwelik lyk anders. Jou kinders lyk anders. Sien, kom ons begin dan gou. Hy praat van die werk, die eerste ding. Hy sê die opbrengs van jou hande sal jy sekerlik eet, sê die Psalm. Basies wat die psalmskrywer hier probeer sê en wat hierdie lied sing is, as ek as man probeer om my geluk, my welgeluksaligheid te vind in my werk, dan verloor ek die welgeluksaligheid. As ons gou terug reverse Genesis toe, Genesis 3, Adam en Eva wat sondig. Die vloek kom en die woord sê, uit die sweet van jou gesig
sal jy jou brood verdien. En dan sê hy, maar as jy die grond gaan bewerk, al wat vir jou gaan opkom, is dussels en struike en dorings. Sien, as Adam uitbeweeg het uit Eden, waar hy in onsag geleef het van wie God is, en hy bevind homself sonder die vrees van die Here, en hy voel onseker wie hy is, en hy voel onseker waar hy nou op pad is, dan is dit asof die woord sê, hy draai terug na die grond toe, van waar hy vandaan kom. Hy draai terug na sy werk toe, om te probeer vervulling en betekenis en identiteit te vind. En die woord sê, dat as Adam na sy werk toe draai vir vervulling en welgeluksaligheid, al wat sal opkom is dorings en struike en dussels. It will never satisfy. Inteendeel, as 'n man leef in die vrees van die Here, dan is sy werk nie 'n vloek nie, maar 'n blessing. 'n Man wat in die vrees van die Here leef, ontdek dat werk was voor die sondeval gegee vir Adam en Eva. Dis deel van God se aard, is om te werk, om dit wat ek het meer te maak, om dit wat ek het groter te maak, om te werk met my lewe. 'n Man wat in die vrees van God leef, besef dat sy werk is aanbidding. Dat sy werk die plek is waar God homself wil openbaar. Werk is nie die plek waar ek welgeluksalig word nie, dis die plek waar ek my welgeluksaligheid wat ek beleef by God bring na die wêreld toe. Volgende een, praat hy van die huwelik. Hy sê, jou vrou is soos 'n vrugbare wingerdstok binne in jou huis. Wow. Dit klink lekker, eerlik. Die manne wil nou nie saam met my stem nie, maar dit klink lekker. Magtig, druiwe in jou huis. Vrug. Sy is jou wingerdstok. Wat sê die Psalmie? Hy sê, wanneer ek en jy as man en as pa na ons vrouens kyk en ons verwag dat ons welgeluksaligheid in hulle sal lê en dat ek verwag sy moet my vervul, sy moet vir my vreugde gee, sy moet vir my vrede en vergenoegdheid gee, dan is jou vrou 'n wingerdstok wat nie vrug dra nie. Want sy is nie gemaak om God se plek in jou lewe te vat nie. Maar 'n man wat leef in die vrees van God, in die onsag van God, kyk na my vrou en vra nie die vraag, hoe kan sy my gelukkig maak, hoe kan sy toevoeg tot my lewe nie. 'n Man wat in die vrees van God leef, vra die vraag, hoe kan ek met die welgeluksaligheid wat ek beleef by my Vader, hoe kan ek waarde toevoeg tot haar lewe, sodat sy vrug sal dra? Net om te sê, en ek weet nie of die wynboere is nie, maar die bietjie wat ek daarvan weet is, die feit is, dis nie maklik om druiwe te plant nie. Ons dink druiwe moet geplant word in nat grond. Nee, druiwe kort rotsagtige grond om ingeplant te word, sodat die wortels diep kan gaan. Druiwe moet gesnoei word, die plant moet gesnoei word. En dit klink lekker as man, hè? Ja, gaan 'n bietjie snoei vanaand. Sis, mamma, nee, jy gaan nie die ding doen nie. Ek hou nie van dit as jy so maak nie. Nee, snoei. Jesus sê ons snoei die takke wat nie vrug dra nie. Met ander woorde, 'n man se rol in haar lewe is om te kyk, waar is die areas waar sy gewig dra, wat sy nie hoef te dra nie. Waar sy verantwoordelikheid vat,
wil sy nie hoef verantwoordelikheid te vat nie en knip haar goed af in haar lewe en vat verantwoordelikheid daarvoor. Sy sal blom, sy sal vrug dra. 'n Wingerdstok moet spesifieke hoeveelheid son kry, anders word die druiwe nie ryp nie en daar's nie genoeg suiker in nie. Dis 'n ongelooflike kuns om 'n wingerdstok te laat vrug dra. Ja, maar ek het mos vir haar gesê ek's lief vir haar by die kansel toe ons getroud is. My pel, daai dryfies wat daar uit gaan kom is so suur. Jy kan dit nie eens 'n rosyntjie noem nie. We need to cultivate hierdie ongelooflike gawe wat die Here vir my gegee het in my vrou. Ek moet haar oppas. Ek moet nie haar God wees nie. Ek is nie die een wat haar wel geluksalig kan maak nie. Hoor mooi, dames, jou man kan jou nie wel geluksalig maak nie. Al probeer hy hoe. Hy is maar net 'n gewone mens. Dit is so interessant, die skrif sê dat Eva, jou begeerte sal na jou man wees. Wat beteken dit? Sal sy nou, jy weet, hom begeer? Nee. Die ding is, wanneer Eva nie leef in die vrees van God en die onsag van God nie, en sy voel onseker oor haar identiteit en haar vervulling en haar welstand en haar geluk, waarheen draai sy? Soos dat Adam na die grond toe draai, na werk toe draai, waarheen draai sy? Sy draai na haar man toe. Sy kom uit sy ribbekas uit. My liewe suster in die Here, daai rib uit jou man uit was nooit gemaak om jou te vervul nie. Dis maar 'n herinnering. Hy is maar 'n rigtingwyser na hom. Laaste enetjie, my kinders. As 'n man na jou kinders en jou kleinkinders kyk en dink, hier's uiteindelik my kans om gelukkig te wees. My werk is soms 'n gemors, my huwelik is baie moeilik, kry nie wat ek wil hê nie, so nou kom ek kyk of ek dit by my kinders kan kry. En ek doen ekstra moeite, en ek sit ekstra in, en hulle moet presteer, en hulle moet wys, dat hulle goed genoeg is vir my, want dit voer my welgeluksaligheid. Ten minste as dit goed gaan met my kinders, dan voel ek beter. As hulle floreer in die lewe, dan voel ek vervuld. As hulle nie floreer nie, en nie presteer nie, en nie volgens my verwagtinge voldoen nie, voel ek sleg, voel ek onvervuld. Jou kinders is nooit gemaak om jou welgeluksalig te maak nie. 'n Man wat in die vrees van God leef, kom na sy kinders toe met die welgeluksaligheid wat hy het, en hy kyk na hulle om sy tafel as olyfbome wat daar sit. Hoekom gebruik die Bybel hierdie olyfboom as 'n voorbeeld? Die eerste een het gegaan oor die druiwe. Hierdie een gaan nie oor die vrug nie. Hierdie een gaan oor die boom. Het jy geweet dat as 'n olyfboom goed versorg word, hy tot 3000 jaar oud kan word? Die meeste olyfbome wat in 'n goeie habitat is en goed versorg word, leef tussen 2 en 3000 jaar. Hierdie beeld is so mooi. Terwyl hierdie pa hierdie lied sing op pad, is hy besig om te proklameer, Here, ek het my welgeluksaligheid in U, en ek het die voorreg om dit te deel met my kinders wat om my tafel sit, en soos wat hulle my aanbidding beleef van U, soos dat hulle my verhouding met U proe, soos dat hulle hierdie welgeluksaligheid beleef, Here, is U besig om in hulle lewe generasies vorentoe in gedagte te hou. My kind wat vandag by my tafel sit, ek het die geleentheid
om die vrees van die Here bekend te stel aan hierdie kind van my, sodat die dag as ek nie hier is nie, hy of sy leef in die vrees van God, wat generasies op generasies op generasies kan beïnvloed. Hoeveel van ons sit vandag hier as gevolg van 'n gebroke generasie voor ons, wat godsdienstig was, maar nie in die vrees van God geleef het nie, en ons leef nog met die effek, nie langer nie. Ons breek dit vandag. En ons sê, my generasie wat kom, my olyfbome, sal sterk wees. Hulle sal vrug dra, want ek gaan hulle bekendstel aan hierdie God wat ek dien. Ek wil die worshipspan vra om vorentoe te kom. Die grootste geheim van 'n olyfboom, om hom so diep te laat groei, of so lank te laat lewe, is die diepte van sy wortelstelsel. Rooted. ‘n olyfboom wat staan in 'n plas water, sal nie een seisoen oorleef nie. Dis juis net genoeg water wat dreineer, wat maak dat die olyfboom se wortels al hoe dieper soek vir water en al hoe sterker word. Paas, moenie jou kinders oorlaai en oorval en met alles wat jy nie gehad het nie. Die worteltjies is vlak as dit gebeur. They have to. Hulle moet maar bietjie stoei in die lewe om diep wortel te skiet. Moenie net al die probleme wegvat by jou kind en al die ongelukkigheid probeer op jouself neem nie. They never learn how to put deep roots into the Father's heart. En dan hierdie wonderlike Psalm eindig met hierdie woorde en hy sê, is 'n seën wat die Here uitspreek oor Paas, en hoor vandag hierdie seën. Hy sê, so sekerlik geseën, welgeluksalig word die man wat die Here vrees. En hier kom die seën, hier kom jou blessing as pa vandag. As jy in die vrees van die Here leef, mag die Here jou seën uit Sion. Dat jy die voorspoed van Jerusalem mag aanskou. Al die dae van jou lewe. En dat jy jou kinders se kinders mag aanskou. Vrede oor Israel. Kom ons bid. Here, vandag wil ek saam met die paas wat hier is, wil ek my oë oplig. Ek wil my ore spits na wie U is. Here, ek wil soos Johannes vandag my kop op U bors kom lê, maar ek wil ook U sien in al U heerlikheid. Ons begeerte vandag as paas en manne, Here, is that we will live in the overwhelming awe of God. Dat ons manne sal wees wat in verwondering leef van ons God. Here, my gebed vir elke man hier vandag, Here, is dat soos wat ons U sien, soos wat ons in die vrees van die Here leef, ons hierdie geluk en vreugde en vrede sal deel in ons wêreld, in ons werk, in ons huwelike en by ons kinders. Here, ons kom prys U vir elke man en pa in hierdie plek vandag.
Here, stuur ons in hierdie wêreld in met die liefde van die Vader. Amen.